Johan, deurlopende navorsing is natuurlik onmisbaar vir enige voermaatskappy. Wat is Molatech se benadering hiertoe? Ja, Gerrit, ons het 'n baie praktiese plaasvlak, wil ek sê, amper benadering. Jy weet, Mark Twain het gesê, dis nie die goed wat jy nie weet wat jou in die moeilikheid bring nie. Dis die goed wat jy met oortuiging glo wat eintlik nie die waarheid is nie. Ons het nie ons eie navorsingsplaas nie, dis net eenvoudig te duur ding vir een maatskappy om in die gang te hou vandag. Ons het gelukkig instansies soos Bloemfontein en Tikkies en Maties daaronder wat nog lekker samewerkingsooreenkomste met ons het en dan genereer ons baie lekker data by hulle. Dan gebruik ons ook van ons medewerkers, van ons boere, veral meer in die produksiestelselproewe om op plaasvlakke ding te evalueer. Dis gewoonlik studies wat bietjie oor 'n paar jaar loop. Ja, ek kan glo tussen die boere en die universiteite is daar seker 'n magdom inligting wat ingesamel word. Hoe word hierdie inligting prakties toegepas? Een groot dryf met hierdie inligting is om onsself te leer, self te kyk waar ons produkte is. Jy kan dink daar's baie nuwe tegnologie wat in die mark kom. Ons evalueer hierdie goed eers self voor ons dit in 'n produk insit en na ons produsente toe vat. Daarmee saam ook ons veldmense, ons TA's wat in die veld is. Hulle word jaarliks opleiding gegee met die data wat ons genereer. So as hy na produsent toe gaan, dan sy bemagtig met die inligting en hy het ook die selfvertroue om vir ons produsent te sê hierdie ding is in die praktyk evalueer. Dis die resultaat wat hy gehad het en dis moontlik die netto-ekonomiese effek wat hy daarmee kan hê. Ja, die lekker ding vir my van navorsing is dat daar altyd iets nuuts is. Daar's altyd 'n nuwe resultaat. Wat is van die interessante goed wat julle nou al gesien het wat uitgekom het uit hierdie navorsing uit? Man ja, daar het al 'n paar uitgekom en soos maar mense is, glo jy jouself baie keer nie. Een het ons byvoorbeeld pulgrootte evalueer, klein pulle, groot pulle, losmaatvoer. En vir dieselfde roumateriale, selfde omstandighede, selfde diere was die antwoord eintlik presies dieselfde gewees. Ons het so met mekaar gestry dat ons die studie gaan herhaal het, presies weer met diere uit dieselfde kudde uit onder dieselfde omstandighede en weer dieselfde antwoord gekry. So op hierdie stadium het ons eintlik maar ooreengekom met mekaar, luister, die antwoord is dalk anders wat ons gedink het dit wil wees. Interessante studie gewees om te sien dat pulgrootte nie regtig 'n dramatiese effek op diereprestasie het nie. Ja, dis baie interessant. Dit lyk vir my of dit meer die voeding gedeelte is eerder as die grootte van die pul. Ja, die kwaliteit van die roumateriaal wat daarin gaan is die kritiese drywer, want jy hoor baie keer ouens sê maar hierdie een doen beter as daai een, maar dis omdat daar roumateriaal kwaliteit verskille is en nie soseer die fisiese voorkoms van die ding nie. Baie interessant. Johan, baie dankie.